Ek onthou dalk te min van my teologiese dae en daarom is ek dalk 'n bietjie armer en kan nou nie alles sê nie. Maar kon onthou een dag was daar 'n gasprofessor van Unisa nogal. Nou Unisa was in daai tyd daarom nog dink ek op die spoor gewees. En toe het prof Johnny Roberts vir ons kom klas gee oor Kolossense. En miskien onthou ek dit omdat hy eintlik maar 'n vakerige ou was, maar daai dag het hy so 'n stuk vriendelikheid in hom gehad. En ek onthou dit asof dit gister is in daai lang klas en daai banke van die teologiese sale was mos harder hout as wat hierdie goed is waarop julle sit. Maar ek weet hy het so in die klas ingekom, toe sê hy vir ons, as daar een plek in die Bybel is, wat vir ons regtig sê wie Jesus is, en wat 'n mens se lewe behoort te verander. Hy sê, dis die as van die lewe, die opsomming van eintlik dit waaroor alles in die lewe gaan. Is dit Kolossense 1 vers 15 tot 20. En snaaks, daai dag het ek hom nie verloor toe hy dit in Grieks gelees het nie en stuk vir stuk vertaal het nie. Dit was vir my een van die mooiste dinge wat ooit in my lewe gebeur het. Die Seun is die beeld van God wat self nie gesien kan word nie. Die Seun is die eerste verhewe bo die hele skepping. God het deur hom alles geskep wat in die hemel en op die aarde is. Alles wat gesien kan word en alles wat nie gesien kan word nie. Konings, heersers, maghebbers, gesagvoerders, alles is deur hom en vir hom geskep. Voor alles was hy alreeds daar. En deur hom bly alles in stand. Hy is die hoof van die liggaam van die kerk. Hy is die oorsprong daarvan. Hy is die eerste, die een wat uit die dood opgestaan het, sodat hy die eerste plek in die heelal inneem. God het besluit om met sy volle wese in hom te woon en om deur hom alles met homself te versoen. Deur die bloed van sy seun aan die kruis het hy die vrede herstel. Deur hom het hy alles op die aarde en in die hemel met homself versoen. Onbeskryflike mooi belydenis. En toe ons klaar is, toe sê hy, voor julle gaan wil ek net gou vir julle 'n storie vertel. Dis die eerste keer wat ek hierdie storie gehoor het. Daar was 'n wyse man wat een keer hy sê en dit kon Jesus gewees het. Want sê hy, hierdie storie kom uit een van die apokriewe boeke. Wat vir Jesus wou vasvra. En toe hou hy 'n skoenlapper in sy hand. Toe vra die man vir Jesus, is die skoenlapper dood of lewendig? En dit was wat ons nou in hierdie dae catch 22 vraag genoem het. Want hy het gedink ek het hierdie man uitgevang. As Jesus sê die skoenlapper lewe, dan gaan ek hom net 'n drukkie gee en sê hy's dood. Maar as hy sê die skoenlapper is dood, dan gaan ek die skoenlapper los. So wat Jesus ook al sou sê, sou nie reg gewees het nie. En Jesus antwoord, die skoenlapper se lewe is in jou hand. Sê meneere, want daar was nog nie
vrouens by ons saam gewees nie. Ons het nie, in my klas was daar nie vroue teologiese studente nie, want ongelukkig was dit destyds nou nog nie so nie. Meneere, hy het gebrei ook. Want hy het van daar van die Kaap af gekoning kom, daar iewers onder Robertson of so iets. Meneere, hierdie is die waarheid oor Jesus. Jy kan besluit of jy die skoenlapper vrylaat om in jou lewe te leef en of jy dit wat Vader vir ons oor homself in Jesus ten volle kom openbaar het sal gebruik en jou lewe so te beïnvloed dat jy voluit sal lewe. Dit is in jou hande. Ek sal dit nooit vergeet nie. Ek hoop dit sal van jou ook waar wees. Die lewe rondom en in en deur Jesus is in jou hande hierdie week. Want het hy gesê, alles is deur hom en vir hom geskep. Toe sê hy nog, dit is die een sin wat die lewe van hierdie lewe en die ewige lewe opsom.